Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Habakuk 2 vers 4, Romeine 1 vers 17 en in Galasiërs 3 vers 11 sê God vir ons deur sy woord in drie afsonderlike kere dieselfde ding. Die regverdige sal uit die geloof lewe. Nou as God drie keer dieselfde ding sê, kan jy maar verseker weet, hy is ernstig. Dis nie 'n voorstel nie. Dit is sy wil vir jou lewe. Dit is duidelik dat God geloof die enigste manier gemaak het om te lewe. Hy gee geen ander alternatief nie. Die Bybel sê in Hebreërs 11 vers 6: En sonder geloof is dit onmoontlik om God te behaag. Paulus sê ook in 2 Korintiërs 5 vers 7, want ons wandel deur geloof en nie deur aanskouing nie. So eerstens, wat beteken dit om deur aanskouing te wandel? Om te wandel deur dit wat jy sien, beteken om toe te laat dat jou emosies, vrese en jou onmiddellike omstandighede jou optrede bepaal. Anders as God is ons beperk tot wat ons kan sien. Ons is beperk deur wat ons op hierdie oomblik sien, verstaan of voel. Maar God aan die ander kant sien die hele prentjie. Om in aanskouing te wandel, beperk jou dus tot wat jy huidiglik kan sien, in plaas daarvan om te staan op God se woord en sy beloftes. Om in geloof te wandel aan die ander kant, beteken nie net om in God te glo nie, maar om aan sy beloftes vas te hou, selfs wanneer die uitkoms onsigbaar of onseker is. Dit behels om proaktiewe besluite te neem, gebaseer op God se beloftes, nie net om te reageer op wat rondom jou gebeur nie. Dit beteken om op God se beloftes te vertrou, selfs wanneer jou huidige omstandighede hopeloos lyk of selfs weerspreek wat jy sê jy glo. Here, ek kom vandag na U toe in gebed en vra dat U my sal versterk en lei, sodat ek in geloof sal wandel in plaas van aanskouing. Help my om aan U beloftes vas te hou, selfs wanneer alles om my uitmekaar begin val en dit wat ek met my menslike oë sien, my wil oorweldig. In Jesus naam bid ek dit. Amen.